as jy die Bybel vat en jy sê wat is God se doel met die geloof met my? Is dit 1 Petrus 1 vers 9 en die einddoel van julle geloof die saligheid van julle siele verkry. Jy word nie gebore met saligheid vir jou siel nie. Nou sê hierso en die einddoel van julle geloof die saligheid van julle siele verkry. Jy moet saligheid kry. Jy is nie op pad na saligheid nie. Jy is op pad na hel toe. As jy 'n rowwe dag gehad het, dan sê jy, my dag was hel. Jy is op pad na hel toe. As jy met vakansie is, en jy sit daar met jou sonbreeltjie op die strand, dan sê jy, dis salig. Dis wat jy wil hê. Saligheid, jou siel. Maar jy word gebore op pad na die hel toe. Wat jy nie wil hê nie. En die einddoel van ons geloof, die einddoel van die verbonde, die einddoel van die profete, die einddoel van alles wat God gedoen het, is die saligheid van ons siele. Is hy nie wonderbaar nie? Ons het veroorsaak dat ons die saligheid het nie. Hy kom en hy verander het. Maar dit het 'n proses gevat. En ons moet hierdie proses verstaan en dit doen.